Die maan skyn sag deur Pia se slaapkamervenster en omskep haar pragtige pinkkamer in 'n towerwêreld. Dit is net 'n skrale sekelmandjie, maar nou kan sy die maanmannetjie duideliker sien. Dit lyk of hy heerlik sit en wieg, asof in 'n skoppelmaai. 'n Paar wolkies versper kort-kort haar uitsig, maar dan wag sy geduldig totdat hulle verby gesweewe het en sy hom weer kan sien. Dis hy gediagnoseer is moet die motor meer ontsek, dit het ek gedink nie. Sy moet kan, sy moet nou haar lewe geniet. Sy het vir almal so baie gedoen en ek weet nie of dit toe 'n manier was wat in haar rigting gekom het dat ons vir haar moes iets doen nie, en want sy sou nie tot rustig gekom het nie. Sy sou nie afgetree het nie, want die oomblik as jy sê aftree, dan begin sy met 'n nuwe projek. En toe die volgende wat ek hoor, toe skryf sy 'n storie van elkeen van die kleinkinders en toe raak dit vir my fascinating. En die next thing wat ek hoor is dat Peter Frost, wat baie goeie vriend is van my ma, besluit het maar hulle gaan dit 'n boek maak. So is Babette buitengewone sirkus besoek die dorp. So dit is oorspronklike handskrif. Dis ja, kyk hoe mooi sy geskryf. Dis dis Babette se storie gewees. En ek weet jy, hier gaan die stories aan. Dis dit al die stories hier in die Rofweg boek. Sy was 'n baie lekker ouma en sy really get rarig. Wat kan jy soos een van jou gunsteling herinneringe onthou wat julle saam gedoen het? Ja. Ons gaan beach by ons sy help my big shells up.